Dit is vir my 'n kosbare voorreg om vanoggend saam met jou te kuier. Dit is vir my so lekker om hier buite te kan sit op 'n boer se land en sommer net deel te kan wees van die natuurskoon hier buite. En ja, terwyl die karre so hier en daar verbyry, beleef ek tog oomblikke wat ek regtig stilte beleef. Ervaar ek 'n rustigheid hier in my siel van die Here se teenwoordigheid, dat hy hier is vanoggend. En terwyl ek so met jou wil praat vanoggend, wil ek die Here sommer net vertrou dat hy in elkeen van ons harte vanoggend sal werk, wanneer ek praat oor 'n baie belangrike onderwerp, genaamd vergifnis. Die Here se vergifnis is 'n redelike big deal. Dis 'n belangrike ding, omdat hy sy lewe daarvoor gegee het, vir jou en vir my, vir vergifnis, vir vryspraak, sodat ons deur sy bloed en sy offer aan die kruis vergewe kan word, skoon gewas kan wees en in vryspraak, in totale vryspraak voor God kan staan en meer as dit, te kan ingaan in sy allerheiligste plek in, waar ons die kosbaarste besitting kan ontvang, waarvoor Jesus sy lewe gegee het. En dit is sy heerlikheid, sy Heilige Gees, wat in ons harte uitgestort word, wanneer ons skoon en vlekloos voor die Here staan, nadat ons op ons knieë neergeval het, gepleit het vir vergifnis en die Here ons vergewe het, dan kom hy en hy doen 'n kosbare werk in ons hart, wanneer hy sy Heilige Gees in ons binneste kom uitstort. Maar as ek vanoggend oor vergifnis praat, dan wil ek saam met jou vanmôre dankie sê vir die Here, dat hy die ultimate prys betaal het, die grootste prys betaal het, vir jou en my, vir ons vergifnis, vir die vergifnis van ons sondes. Baie mense het my gevra op Facebook, dat ek asseblief o Heer, vergewe my, of die nagmaalslied vir hulle sal sing, en dit wil ek doen vanoggend. Maar net voor ek dit doen, wil ek net gou hierdie gedagte met julle deel, en dit kom uit 1 Johannes 1 vers 8, waar ons lees hoe die Here sê, wie beweer dat hy geen sonde het nie, mislei homself, bedrieg homself, en die waarheid is nie in hom nie. En dan sê hy, as ons egter erken dat ons sonde het, en as ons sondes bely, is God getrou en regverdig, om ons sondes te vergewe, en ons te reinig van alle ongeregtigheid. Nou dis 'n kragtige woord, dis 'n ongelooflike persent wat die Here vir jou en my kom gee, dat wanneer ons in verootmoediging voor hom kom kniel, wanneer ons waarlik met berou voor hom op ons knieë kom staan en sê, Here, ek besef dat ek gefouteer het. Ek besef dat ek sonde het. Ek besef dat ek u weë nie gerespekteer het nie, en dat ek my eie wil gaan doen het, en dat ek gesondig het in die proses. Ek erken al hierdie dinge en ek kom vra nederig dat hy my sal vergewe. Wanneer ons dit doen, dan wil die Here graag ons sondes kom vergewe en ons reinig van alle ongeregtigheid. Maar daarmee saam, in die tweede boek van Johannes, 1 Johannes, is daar 'n vermaning, en dis hierdie vermaning wat ek ook vanoggend vir jou wil bring en wil kom gee, waar Johannes kom sê, ek skryf dit aan julle, my boeties, my sissies, my medegelowiges. Ek skryf dit aan julle, sodat julle nie moet sondig nie. Daar is vir ons 'n voorspraak, sê hy, 'n voorspraak van die hoogste priesterlike orde, die priesterorde van Melchisedek.
Jesus self, wat vir ons intree by die Vader, vir ons sondes. En dat ons dit nie sommer net ligtelik sal opvat, wanneer ons sondig nie. Maar dat ons werklik, wanneer ons kom met ons sondes, dat ons sal weet, dat God deur sy seun Jesus se pleidooie ons sondes vergewe, want die een wat pleit by God, is die een wat sy bloed vir jou gestort het. Kom ons gaan kniel vandag, ergens in stilte, op ons eie voor die Here, langs ons bed. Kom ons gaan sê net vir hom, Here, as daar enige iets is wat U teleurstel, as daar enige iets is in my lewe wat U hartseer maak, ja, selfs die dinge wat ek nie van weet nie, die liefdeloosheid wat ek soms in my hart het, of soms wanneer ek onwetend dinge doen wat ander hartseer maak. Ek bid, Here, dat U my daarvan sal vergewe en dat U my sal kom reinig deur die kosbare bloed. Ek sing vir jou hierdie lied wat die Here lank terug vir my gegee het en wat ek nog steeds sing wanneer ek voor hom kom staan in afhanklikheid vir vergifnis. Staan skuldig voor U, my Vader, wat regeer. Ek is nederig in my hart en my siel is so verward. En my lewe is vuil voor U troon. O Heer, vergewe my. O Heer, kom maak my vry van die sondelas. O kom na my om dit skoon te ek wou weer vlekloos voor U staan. Die wyn en die brood wat ons soms nie is teken van vergifnis en van seer. Al die liefde binne my kom en borrel in my vry en die oorsaak is die Gees wat in my bly. Heer, vergewe my. O Heer, kom maak my vry van die sondelas. O kom na my om dit skoon te was. Want ek wil weer vlekloos voor U staan. O Heer, vergewe my. O Heer, kom maak my vry van die sondelas.
voor U staan. Ja, ek wou weer vlekloos voor U staan. Mag die Here jou ryklik seën vandag.